Romeine 12:1 en 2 En nou doen ek 'n beroep op julle broers op grond van die groot ontferming van God. Gee jeres self aan God as lewende en heilige offers wat vir Hom aanneemlik is. Dit is die wesenlike van die godsdienst wat julle moet beoefen. Julle moenie aan hierdie sondige wêreld gelyk word nie, maar laat God julle verander deur julle denke te vernuwe. Dan sal julle ook kan onderskei wat die wil van God is, wat vir Hom goed en aanneemlik in Paulus. Paulus skryf in Romeine 12: Ons moet onsself as lewende en heilige offers aan God gee. En ons moenie aan die sondige wêreld gelyk word nie, maar ons moet God toelaat om ons te verander deur ons denke nie te maak. Wat beteken al hierdie goed waofon Paulus in Romeine 12 vers 1 en 2 skryf? Om jouself as 'n lewende offer te gee, beteken eintlik dat jy aan jouself moet sterf want Jesus het sy lewe vir ons kom gee as 'n offer, 'n versoeningsoffer sodat ons sonde vergeef kan word. En so moet ons ook ons lewens vir God kom gee. En om jouself as 'n heilige offer te gee, beteken jy sonder jouself af vir God en vir God se werk. Alles wat destyds in die tempel en in die tabernakel gebruik is, moes eers geheilig word voordat dit daar gebruik kon word want God is heilig en niks wat nie heilig is kan in God se heilige teenwoordigheid kom nie. God het alles gedoen wat nodig is om ons heilig te maak, om ons onberusplook voor God te stel. Al wat ons moet doen is om in daardie heiligheid te leef en nie onsself met sonde te besoedel nie, maar daarvan weg te bly. Daarom sê Paulus moenie aan die sondige wêreld gelyk word nie, want God het julle kom heilig deur die bloed van Jesus Christus. Hy sê ook, laat God jou verander deur jou gedagtes te vernuwe. Want gedagtes bepaal 'n mens se lewe. Gedagtes lei tot woorde. Dit beïnvloed wat jy sê. Dit wat jy sê beïnvloed jou dade wat jy doen. En dit wat jy doen vorm patrone. En daardie lewenspatrone word jou lewe. Daarom sê hy, as jy wil nuut word, soos wat God wil hê jy moet wees, Daar moet jy leer God toelaat om in jou koppe en jou gedagtes te begin. Vra vandag vir die Here om jou te help om nie te dink in plaas van om jou te bekommer, negatiewe goeters te sê van ander en van jouself, negatiewe dinge te spreek oor jou lewe, om positief te wees. Om te weet dat God in beheer is, om aan hom die eer te gee en om positief te praat oor jou en oor jou naaste. Van wanneer jy dit doen, sal jy ook positief begin leef. Sal jy ook begin leef in volle vertroue op die lewende God. Here, hier is ek. Ek kom geneu my lewe as 'n offer aan U. Ek bid dat U my sal verander. Daar waar ek verandering nodig het in my lewe. Maak my gedagtes nuut. Help my om nuut te dink. Vergewe my waar ek so maklik negatief raak, my so maklik laat beïnvloed deur al die negatiewe invloede van hierdie wêreld. Gee vir my vandag die krag en die vermoë om positief te wees, om op U gerig en gefokus te wees, om my vertroue in U te stel, want U is betroubaar. Amen.